Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In Markus 5 lees ons die merkwaardige gedeelte van die vrou wat aan bloedvloeiing gely het. Hierdie vrou het 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely, was by verskeie dokters vir behandeling en het alles wat sy gehad het daarin bestee, sonder enige resultate. Maar iewers in haar hart het sy daardie dag tot die oortuiging gekom dat as sy maar net die soem van Jesus se kleed kon aanraak, sy genees sou word. So het sy deur die skare gedruk, deur haar swakheid en deur haar vrees. En toe sy hom aanraak, het Jesus gestop. Dink gou vir 'n oomblik. Die Skepper van die heelal stop dood in sy spore vir een desperate vrou. Krag het sy liggaam verlaat en dit het haar lewe verander. Die disippels het dit nie verstaan nie. Hulle het vir hom gesê dat almal teen hom druk. Maar Jesus het die verskil geken tussen iemand wat net teen hom druk teenoor iemand wat in geloof na hom toe uitreik. Haar aanraking het krag uit sy liggaam laat uitgaan, omdat dit uit geloof gekom het. Jy sien, vir die skare was dit net genoeg om naby aan Jesus te wees. Maar hierdie vrou het 'n begeerte gehad na meer. Sy wou nie net naby aan Jesus wees nie. Sy wou sy krag eerstehands in haar lewe ervaar. Wat van jou? Jeremia 29 vers 13 sê: "En julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart." Is jy bereid om 'n bietjie verder te gaan? Om uit jou gemaksone te breek, om 'n bietjie meer van jouself te gee en om Jesus 'n bietjie harder te soek as voorheen? Jou ekstra tree in geloof mag dalk al wees wat nodig is om God te ontmoet en sy wonderwerke eerstehands in jou lewe te ervaar. Here, ek het U aanraking bitter nodig. Net soos hierdie vrou wil ek nie net naby U wees nie. Ek wil weer U krag in my lewe voel. Raak my hart aan, vernuwe my gees en laat U teenwoordigheid my vandag heel maak. In Jesus naam bid ek dit.